Goeiemiddag, dis Ina met Resepte vir die Lewe. Ons gaan 'n bietjie kyk na 'n nogtans lewe, die resep vir 'n nogtans lewe. Jy kan dalk sê ten spyte van, maar die woord gebruik die woordjie nogtans, so ons gaan bietjie daarna kyk. Psalm 27 vers 3 sê: Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Psalm 31 vers 22 sê: En tog het ek in my angs gesê, ek het verdwyn weg van u oë. Maar nogtans het u die stem van my smekinge gehoor toe ek u aangeroep het om hulp. Psalm 73 vers 23 sê: Nogtans is ek altyd deur by u, u het my regterhand gevat. Psalm 74 vers 12 sê: Nogtans is God my koning van die voortyd af, hy wat verlossinge bewerk op die aarde. Psalm 106 vers 44 sê: Nogtans het hy hulle benoudheid aangesien toe hy hulle smeking gehoor het. My boetie, my sussie, is jy 'n nogtans mens? Kies jy om nogtans vas te hou, nogtans jou koning te loof en te prys, al gaan dit nie goed nie? Habakuk, of soos die Engelse hom noem, Habakkuk, dis my altyd so oulike naam, is vir ons 'n pragtige voorbeeld van 'n ten spyte van 'n nogtans lewe. Die baie bekende Habakuk 3:17. Alhoewel die vyeboom nie sal blom en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleurstel en die saailande geen voedsel oplewer nie, die kleinvee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle wees nie. Nogtans sal ek jubel, in die Here sal ek juig, in die God van my heil. Want die Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van die herte, hy laat my tree op hoogtes. Hierdie praat van die verlede tyd, toe die saailande geen voedsel opgelewer het nie. Dit praat van die toekoms, van die vyeboom wat nie blom nie, die olyfboom wat nie dra nie, die kleinvee wat gesteel word. Is hierdie nie bietjie soos wat ons situasie in die land op die oomblik is nie? En dan sê Habakuk, nogtans sal ek jubel in die Here. Daai woordjie jubel in die Hebreëus is alaz en dit beteken jump for joy. En dan sê hy, ek sal juig tot juig in die God van my heil. Daai juig, die Hebreëus daarvan is gil en dit beteken ek sal in die ronde tol van vreugde oor die God van my heil. Maak nie saak wat gebeur nie, nogtans sal ek jubel, nogtans sal ek juig. Weet jy wat is die kosbaarste, my boetie, my sussie? In Sefanja 3 vers 17 lees ons 'n kosbare skriffie. Die Here, jou God, is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap, hy swyg in sy liefde, hy juig oor jou met 'n gejubel. Daai juig, in die Engels sê dit, he will rejoice with you with shouts of joy, is presies dieselfde woord, gil, wat beteken hy tol in die rondte van vreugde oor jou. Kan ons in 'n hoopie gaan sit? As hy die nogtans God is, wat oor ons jubel en juig. Jy sien, daar was 'n dag wat ons koning Yeshua in die tuin gaan kniel het om te bid. En hy het gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Kom ons word nogtans mense, wat nie kyk na wat ons sien nie. Ons kyk na die God wat oor ons jubel en juig. Die God wat bly is oor ons. Die God wat die held is, wat verlossing skenk. Die God wat by ons is. Hy is volgens die Engels, the Lord your God, who is in your midst, a victorious warrior. He will exult over you with joy. He will be quiet in his love, but he will rejoice over you with shouts of joy. Gaan staan iewerste waar jy die berge kan laat weer klink en begin jubel en juig oor jou God wat in die ronde tol van vreugde oor jou. Abba Vader, dankie, dankie, dankie. U is 'n nogtans God. wat ons help om nie te kyk na dit wat ons om ons sien nie, maar op te kyk na die God wat oor ons jubel en juig. En te sê, maak nie saak wat nie, nogtans sal ek jubel oor my God, sal ek juig oor sy verlossing, sal ek jubel en juig oor sy liefde. Dankie daarvoor, my koning. Amen.